Maar wat bou jy? Psalm 127. Ons almal vier graag Kersfees en 'n groot deel van die wêreld sien Paasfees as nog 'n belangrike dag op die kerklike kalender. Maar Pinkster is 'n tyd wat maklik by ons verbyglip, want daar is geen vakansie of lang naweek daaraan gekoppel nie. Tog is dit 'n belangrike tyd, want Pinkster was die geboortedag van die kerk. Die woord Pinkster of Pentecost kom van die Griekse woord vir 50. Dit het gebeur 50 dae na Paasfees, die tyd wat Jesus gekruisig is en opgestaan het. In dieselfde tyd is die Joodse Shavuot, die dankseggingsfees van die eerste oes, 'n oesfees of die fees van die eerste vrugte. Dit het ook later 'n herinneringsfees geword aan die wet wat by die Berg Sinaai aan Moses gegee is. Dit is die rede hoekom daar so baie pelgrims van heinde en ver in Jerusalem was toe die uitstorting van die Heilige Gees plaasgevind het. Ons almal uh, kan seker die Pinkstergebeure toe oor vertel, want ons het dit al so baie keer gehoor. 10 dae na Jesus se hemelfaart was omtrent 120 disippels bymekaar in 'n huis waar hulle saam gebid het. Hulle het gewag vir die koms van die Trooster wat Jesus beloof het. Helaat geen idee gehad of hulle sou herken nie en wat alles daarna sou gebeur nie. Toe kom daar skielike geluid van harde wind en tonge van vuur raak sigbaar bo elkeen van die gelowiges. Elkeen is vervul met die Heilige Gees en het in ander tale begin praat. Daar was baie godvreesende Joodse pelgrims daardie tyd in Jerusalem vir die Joodse Shavuot fees en hulle was baie verbaas toe hulle hoor hoe hierdie ongeskoelde volgelinge van Jesus en hulle dialek begin praat. Handelinge 2. Hoe kry hulle dit reg om nou in ons eie taal met ons te praat? Hier tussen ons as mense van oral in die wêreld. Kyk net, hier is Persae, Medeërs, Elamiëte en ook mense uit Mesopotamië bly. Ons merk ook mense op uit Judéa en Kappadosie, Pontus en Asie, Frigië en Pamfilië, Egipte en uit dele van Libië. Ja daar staan selfs 'n klompie uit Rome. Behalwe al die Jode van oor die hele wêreld staan hier ook mense uit ander volke wat later die Joodse geloof aangeneem het. Daar is inwoners van die eiland Kreta en ook 'n groep Arabiere. En tog hoor ons almal nou in ons eie taal hoe die mense met ons praat oor al die groot dinge wat God doen. Dit was hier teenoor gestelde as verplase vind dit in Genesis 7 met die toring van Babel. Daar het al die mense een taal gepraat, maar God het hulle tale verwar sodat daar 'n Babelse verwarring ontstaan het. En dit het gemaak dat hulle hulle pogings om 'n hemelhoë toring te bou laat vaar het. Hulle bou vir hulle self vernamek, maar al wat hulle reg gekry het, was om hulle naam krater te maak. God was die outeur van die duisendne stalle wat almal eensklaps gepraat is. Niemand van hulle het eers skool toe gegaan om 'n nuwe taal te gaan leer nie. En skaps kon hulle mekaar nie meer verstaan nie en het hulle rondgeloop op soek na iemand soos hulle. Duisende jare later op Pinkster sou elkeen die goeie boodskap in sy eie taal hoor. Die Heilige Gees sou mense verenig van uit alle nasies onder die waarheid van die evangelie van Jesus. Die resultaat daarvan was dat die omstanders in Jeruselem die gelowiges bespot het. Hulle gesien dit as dronklappe, maar tog verward was oor wat gebeur het. Die Stuart Petersen se bekende preek plaasvind om hierdie gebeure te verduidelik en 3000 mense kom tot bekering. Bangster was die dag toe God sy kerk begin bou het. Dit was sy idee. Die disippels het nie vooraf 'n vergadering gehou en probeer besluit of hulle kerk wil stig of nie. En niemand het 'n moesie voorgelê waarop daar sekondante gesoek is nie. En niemand het 'n verkiesing gehou vir die kerkbeginnis nie. God het die kerk begin, dit is sy kerk, nie ons se nie. Ons is net deel daarvan. Nou hier is die een wat dit met mense bou, nie bakstene nie. Die kerk sal nooit die mees populêre groep in die wêreld wees nie, want die kerk staan vir dinge wat teen die huidige kultuur is. God wil hê die kerk moet vir die waarheid staan en onwrikbaar daarin vaslou, ongeag watter snert en son die populêre kultuur rondom ons aanhang. Hierdie volgelinge van Jesus is getransformeer Vanaf bang mense wat vir hulle lewe gevrees het, na 'n groep mense wat vol vrymoedigheid die goeie nuus van Jesus in die publiek kon verkondig. Die kerk was nog altyd 'n groep lewendige gelowiges, nie 'n klomp geboue nie. Die missie of die sending van die kerk was om God se liefde oor te dra aan 'n verlore wêreld. Die tema van Pinksterredes gegaan oor effektiewe kommunikasie. God het vir sy disippels die gawe van tale gegee met 'n doel. Hulle moes kon kommunikeer met mense wat nie Grieks of Aramees gepraat het nie. God wou hê dat elkeen die boodskap in sy moedertaal moes hoor en 'n wonderwerk van pla, van plaas sodat die disippels presies dit kon doen. Hulle kon praat met die harte van die mense. Die sending van die kerk is vandag nog steeds om God se boodskap duidelik te kommunikeer. Vandag is die Bybel al in honderde tale beskikbaar en ons te goeie ses Afrikaanse vertalings. Die mense wat tot bekering gekom het, is dikwels uitgestuur as sendelinge na hulle eie mense. Die oomblik wat jy 'n Christen word, het jy 'n opdrag van God om hierdie eenvoudige boodskap te gaan deel met die mense binne jou sfeer van invloed. 'n Verdere doel van die kerk was om 'n gemeenskap te vorm wat uniek was. Op Pinksterdag was daar 3000 nuwe bekeerlinge wat iets gesamentlik gedeel het wat hulle nooit voorheen gedeel het nie. Almal van hulle het geweet dat hulle sondig was en dat Jesus vir hulle sondes betaal het. En dat hulle sondes bely en is gedoop. Hulle het 'n wêreld van slawernye en bygeloofigheid verlaat, 'n wêreld van selfsugtigheid, gierigheid en oneerlikheid. Nou is hulle deel van 'n groep mense waar hulle dinge omtrent hulle self kon deel, 'n nuwe familie. Mense wat na hulle sal luister en vir hulle sou omgee. 'n Hele nuwe atmosfeer het geheers want God het hulle verander en nuut gemaak. Hulle is weergebore spoedig sou die getalle aangroei na 5000 gelowiges en die hele Jeruselem het gegons oor wat hulle voor hulle oë sien gebeur. Mense is soos magnete aangetrek. Hierdie ding was anders as enige ander ding wat hulle geken het. Dit was alles die werk van die Heilige Gees. Met elke herlewing wat die Heilige Gees deur die, die eeue laat plaasvind het, was daar sekere dinge wat uitgestaan het. Mense kan dit seker noem tipiese kenmerke van 'n ware herlewing. Eers was daar 'n bewus wees van jou sonde. Die mense het 'n intense sondebesef beleef, van elke sonde hart op bely, dikwels met trane en baie emosie. Ernstig gemaak met sonde en gebreek daarmee. Gebed. Mense het weer prioriteit gegee aan gebed en moeite gedoen om bymekaar te kom en hartop saam te bid. Elke aand was die kerke gepak van mense wat saam bid sels die pubs en die kroeg het leeg geloop omdat mense eerder wou by hier toe gaan. Lofsang. Meer liederes is geskryf en gesing teurens haar lewens as enige ander tyd van die geskiedenis. Met lofprysings en aanbidding is God verheerlik soos nooit vantevore nie. Prediking. Kragtige preke het mense se harte aangeraak en waarheid is verkondig in 'n samelewing wat verward geraak het oor wat reg en verkeerd was. Die woord van God het weer sentraal begin staan. Die Bybel was sentraal. Mense het weer begin om die Bybel te lees en dit te memoriseer. God praat graag met sy kinders deur sy geskrewe woord. En duisende mense het hulle lewens oorgegee aan God en dit Jesus eers te begin stel in hulle lewens. Transformasie die mense se lewenstyl het verander, daar is ontslaag geraak van verslawings en verkeerde gewoontes. Selfs geharde mense het sigbaar sag geword deur die werk van die Heilige Gees. Prioriteite het verander en die koninkryk van God is eers gestel. Sending, die taak van die kerk was om die boodskap verder te versprei. Duisende mense het ja gesê vir God se roeping op hulle lewens en dat opleiding ontvang om uitgestuur te word as sendelinge na nuwe plekke om daar die evangelie te gaan verkondig. Fondse het ingestroom vir die wye verskeidenheid net van projekte van versorging, opleiding, omgee en uitstuur. Mense het nie net omgegee vir mekaar nie, maar ook vir die dinge wat vir God belangrik was. Dit was daar erlebings gebeur gegaan met wonders, tekens en genesings die grootste wonder was egter die harte en lewens wat verander is. Mense het weer betrokke geraak by mekaar, in deelgeneem aan die gesamentlike geestelike groei in kerke, Bybelstudies, biddeture, uitreikings en projekte. Liefde en omgee vir mekaar was sigbaar vir almal. 'n Dramatiese getuienis vir die buitestanders. Die kerke sou so 'n magneetse aantrekkingskrag gewees. Die meeste mense vandag is net geïnteresseerd in wat hulle van jou kan kry. Maar die kerk was anders. Die kerk is die plek waar jy die waarheid kon hoor, waar die behoeftes ontmoet kon word. Die kerk is anders as die kultuur waar hy ons kom. 'n Oase in die middel van 'n woestyn is, skaduwee bome op 'n warm somersdag, 'n koppie koel water wanneer jy dors is, 'n plek waar jy nooit verwerp sal word nie. Maar waar jy aanvaar en liefgehê sal word deur die familie van God. In die wêreld het met Pinkster begin verander wanne die kerk se invloed het begin versprei. Die laaste groot herlewing in Suid-Afrika was in die jaar 1860 in die tyd van Andrew Murray. Duisende mense tot die mens diepste sonde besef gekom. Die kerkgeboue volgepak, hulle sondes beleit dag en nag gebid en hulle saak met die Here reggemaak. Duisende sondars het tot bekering gekom en 'n lewensverandering betrokke geraak by dit wat vir God belangrik was. Honderde sendelinge is uitgestuur van Suid-Afrika. En die gees van God het hele gemeenskappe verander. En Romari vertel waar dit begin het. And the coming revival must begin with a great revival of prayer. It is in a closet with a door shut that the sound of the abundance of rain will first be heard. An increase of secret prayer will be the harbinger of blessing. As jy voel jy nie perfek is en dan is jy in goeie geselskap. As jy eendag platgeslaan, verward of alleen voel, weet dan dat binne hierdie mure daar nog mense is net soos jy is. Ons hoef niks voor te gee nie. Ons kan onself wees met al ons merke en skrape en letsels, maar dis hier waar ons liefde en aanvaarding sal vind. Die kerk is die familie van God. Elkeen van hierdie siele rondom jou is deur God met sy eie hand uitgesoek om jou mee te seën. Ja, daar's drie soorte Christene vandag: die rooiboot Christene, as hulle wat voortsukkel met hulle eie krag. Hulle moet se elke nou en dan stop om te rus, net om dan te vind dat die see stroom en hulle weer terug laat dryf voordat hulle begin het. Dan kry jy die seilboot Christene. Hulle laat die wind al die werk doen. Hulle geniet die opwinding van vooruitgang, maar wat gebeur as die wind gaan lê? Dan kry jy stormboot Christene. Hulle vat die water van die woord en kombineer dit met die vuur van die Heilige Gees en die resultaat is konstante krag ongeag die omstandighede. Voordat so jy wille huis bou, daarvoor het jy 'n plan of 'n bloudruk nodig van hoe dit sal lyk en hoe al die stukkies bymekaar sou kom. Maar wat sou gebeur as jy besluit jy het nie 'n plan nodig nie? Jy sal maar bou soos jy voel of goeddink. Jy besluit dat planne vir sissies is en dat jy genoeg YouTube video's gekyk het om 'n huis sommer uit jou kop uit te bou. 'n Voornemende bouer ry eendag met sy bakkie by die koöperasie om voorraad te koop vir die huis wat hy wil bou. Hy stap by die kantoor en vra: "Het jy hulle 4 by 2 duim balke?" Die klerk vra: "Jy bedoel seker 2 by 4 duim balke?" E, "Ek sal gaan kyk," antwoord die bouer en stap terug na sy bakkie. 'n Rukkie later kom hy terug en sê: "Ja, 2 by 4 balke sal ook werk." En die klerk gaan nog gevra: "Oké, okay, hoe lank het jy hulle nodig?" Die bouer vra ons weer en stap terug na sy bakkie. "Ek kom maar ruk later terug." "A lang tyd," antwoord hy. Ek wil 'n huis bou. Enige bouer wat so onervare is, wil ons eerder van hom weg bly. Jy wil nie so iemand hê om vir jou huis te bou nie. Natuurlik gaan jy baie planke en balke nodig hê om 'n huis mee te bou. Hierdie vroukie het gedink as sy die bouer se expanding foam in haar hare kan inspuit, sou dit haar hare dosse so 'n bietjie meer vol uitgee. Om bouer skuim te verwar met harkapperskuim. Op 'n uitverkoping kan so 'n ligte foutjie wees en dalk 'n teleurstelling raak. Maar wat vind 'n geestelike huis bou? Wat het jy daarvoor nodig en hoe lank gaan dit vat? As die Here nou jou geestelike huis gaan bou en hy gaan nie te vergeefs daaraan swoeg. Baie mense leef hulle lewens sonder 'n plan of bloudruk en maak dit maar op soos hulle aangaan. Hoe dink jy sal so iemand se lewe uiteindelik lyk? Waarskynlik meer soos 'n treinongeluk as op 'n lys. Hoe lyk jou geestelike lewe? Wat jy besig is om te bou? Wat het jy nodig om suksesvol te wees? In 1959 het Charlton Heston gespeel in een van die mees dramatiese flieks van sy tyd, Ben-Hur. Die hoogtepunt was 'n stryd waar hy is, waar Heston sy gehate vyand moes wen. Net vir daardie een toneel is 5 weke bestee om dit te vervylim. Met 15000 mense is 80 grondakteurs en 18 strydwaans. Hesternet het weke vooraf geoefen om die strydwa te bestuur, maar was steeds bekommerd oor die resies. Hy sê ongemak herken teenoor sy aksiekoördineerder. Ek kan die strydwa ry, maar ek is seker ek kan wen nie. Die regisseur het net geglimlag en gesê: "Jy maak maar net seker jy bly in die strydwa. Ek sal seker maak dat jy die resies wen." Heston sou die resies wen. Dit was in die regisseur se beplanning. Daar was geen manier hoe die uitkoms verander sou kon word nie. Hy kon nie verloor nie. En tog het Heston vir weke gewonder of hy die resies sou kon wen. Hoekom sou hy so iets doen? Want hy het vergeet dat die uitslag van die resies nie van hom afhangend nie, maar van die direkteur van die film. As die direkteur besluit het Heston sou die resies wen, sou hy die resies wen. Dis nou match fixing op sy beste. Die Bybel sê dieselfde ding vir ons wat Christene is. As God besluit dat ons die resies gaan wen, gaan ons die resies wen. Want ons het 'n God wat aktief betrokke is in ons lewens. Maar dis nie waar vir die ongelowiges nie. Die res van die wêreld leef sonder God, maar ons as Christene het God wat deur sy Gees in ons woon. Oorwinning oor elke sonde en verslawing is moontlik as ek my stuurwiel vir Jesus gee en toelaat dat sy lewe sigbaar word in my. Psalm 127 vers 1 klink so: As die Here die huis nie bou nie, swoeg die wat daarin bou te vergeefs. As die Here die stad nie beskerm nie, waak die wer beskerm te vergeefs. Te vergeefs dat jy laat vroeg opstaan en laat gaan slaap om met moeite te bestaan te maak. Vir die wat hy liefhet, gee die Here dit in hulle slaap. Met ander woorde, as God nie deel is van jou lewe nie, kan jy die mooiste huise bou en die beste wagte huur om jou skatte te bewaak, maar dit sal alles te vergeefs wees. Hulle sal nagte wakker bly want hulle het nie 'n God wat vir hulle beskerm nie. Jesus wat het so 'n stapie verder as Salomo wat hierdie Psalm geskryf het. Hy sê dan Johannes 15: Ek is die wingerdstok, julle die pelote. Wie in my bly en ek in hom dra baie vrugte want sonder my kan julle niks doen nie. Life without God is like an unsharpened pencil; it has no point. God without man is still God, but man without God is nothing. Without God our week would be Sunday, Monday, Tears Day, Waste Day, Thirst Day, Fight Day, Shatter Day. Seven days without God makes one week. sonder God kan ons niks doen nie. Ons beste pogings sal op niks uitloop nie. Hoor ek like iemand wat sy lewe sonder God probeer leef? Een van die bekendstes in ons wêreld wat doelbewus kies om sy lewe sonder God te bou, is die militante ateës. Daar word die storie vertel van 'n ateës wat sy seun gestuur het na 'n Christelike skool met die naam van Trinity. En man, dit was 'n goeie skool. Na 'n maand het die seun tuis gekom en vir sy pa gevra: "Pa, Wetjie wat Trinity beteken? Dit beteken die Vader, Seun en Heilige Gees. Die Pa was woedend en het sy seun aan sy skouers gegryp en gesê: "Ek gaan nou vir jou iets vertel wat ek wil hê jy moet nooit vergeet nie. Daar is net een God en ons glo nie in hom nie." Toe Dan Brown, die outeur van die Da Vinci Code boek by 'n boekeskou in Duitsland was, het hy sê 'n nuutste boek Origin bekendgestel. Hy vertel dat sy boek geïnspireer is deur die vraag: Sal God wetenskap oorleef? Sy antwoord was: Nee. Een van die karakters in sy boek stel dit so: Die eeu van godsdienst het tot 'n einde gekom en die nuwe eeu van wetenskap het begin. Brand hat gesê: Die mensdom het nie langer vir God nodig nie, maar met die hulp van kunsmatige intelligensie sal ons 'n nuwe kollektiewe bewuswording kweek wat die plek van godsdienst sal vervang wat sê eintlik. Hy sê dat ons nie vir God nodig het in ons lewens nie. Dat ons almal die punt sou bereik waar God vervang sal word deur ons eie superieure wysheid en kennis. Daniel Radcliffe wat die rol van Harry Potter as akteur gespeel het, het gesê I'm not religious, I'm an atheist and a militant atheist when religion starts impacting legislation. Daar's baie aanhalinge van ateëste wat 'n mens sou kon opnoem. Hulle sien nie dit gelukkig daarmee om God te haat nie, maar hulle werf aktief volgelinge wat vir God sal haat saam met hulle. Dis ou nuus. Judas het al daaroor geskryf in die vroeë kerk. En my liefe vriende, ek het al lank al besluit om aan julle te skryf. My plan was om met julle te praat oor wat dit vir ons almal beteken om in Christus te glo. Maar toe ek hoor wat daar by julle aan die gang is, het ek dadelik van plan verander. Nou skryf ek om julle aan te spoor, nie om julle te smeek, om wal te gooi. Julle moet keur dat die ware geloof deur allerlei valse stories verdraai word. Julle weet tog dat die goeie nuus oor Christus eens en veral altyd deur God se boodskappers aan ons almal in die kerk bekend gemaak is. Niemand kan nog enigiets daarby voeg nie. 'n Klompie valse mense het stil stil daarby julle in die kerk ingesluip. Hulle is 'n goddelose spul. Maar gelukkig het God al lankal besluit wat hy met hierdie mense gaan doen. Sy oordeel wag op hulle. Hulle misbruik die goedheid wat God aan ons bewys het tot hulle eie voordeel. Hulle verdraai dit sodat hulle kan aanhou met hulle smerige sondes. So verwerp hulle ons enigste meester en ons Here Jesus Christus. Daar sal altyd mense wees wat ons geloof sal teenstaan, want daar sal altyd mense wees wat vir God so haat terter ander sal probeer om ons geloof te ondermyn en met Christus te spot. Ons hoef nie om verskoning te vra vir wat ons glo nie. Dit is selfs nie eens nodig om vir God te verdedig nie, want ons God is baie groter as hulle. Hy word nie minder God weens hulle verwarde menslike opinies nie. Maar God roep ons op om ons geloof te deel, om met vrymoedigheid vir mense te vertel wat ons glo en om daardeur valse leerings teen te staan. Ons kan nik sonder God doen nie. En Bertrand Russell was 'n bekende skrywer wat geen geloof in die Bybel of in God gehad het nie. Hy skryf van hoe misrable die lewe gaan uitdraai vir almal wat nie in Christus glo nie. The life of man is a long march through the night, surrounded by invisible foes, tortured by weariness and pain, towards a goal that few can hope to reach and where none can tarry long. One by one, as they march, our comrades vanish from our sight, seized by the silent orders of omnipotent death. Brief and powerless is man's life. On his and all his race, the slow, sure doom falls, pitiless and dark, blind to good and evil, reckless of destruction, omnipotent matter rolls on its relentless way. for men condemned today to lose his dearest tomorrow himself to pass through the gates of darkness. It remains only to cherish here yet the blow falls the lofty thoughts that ennoble his little day. <laughs> Dit klink nie baie rooskleurig nie. Maar wys nou een van die probleme van mense wat sonder God probeer leef. Sonder God is daar nie goed en kwaad nie. Dit beteken nie dat ateë is nie 'n goeie persoon kan wees nie. Dit beteken ook nie dat almal wat aan God glo goed is nie. Dit sou beteken dat daar geen morele oerheid bokant ons is wat die standaard vir reg of verkeerd sou stel nie. As daar geen hoër oerheid is nie, word moraliteit bepaal deur die meerderheidstem van mense wat voel wat vir hulle reg is. Sonder God is daar geen objektiewe betekenis aan die lewe nie. Daar's niks om vir te lewe nie sonder 'n skeper is ons maar net 'n toevallige klipsie in 'n onbeplande evolusie. Ons is ongelukkig van die natuur en ons bestaan het niks meer waarde as die slaim op 'n visdammetjie nie. Sonder God is die lewe 'n tragiese noodlot waar ons sou lewe, swaar kry en sterwe sonder enige doel of plan. Ons einde is dan niks meer as net 'n tragiese leeu-vakuum in die vergeetlik nie. 'n Groot teleurstelling. ryk waar hom stel dit so without god life has no purpose and without purpose life has no meaning without meaning life has no significance or hope nog 'n probleem wat ateëste glo is dat sonder god daar geen oordeel sou wees nie die goeie en onskuldige slagoffers van ons samelewing beleef dan dieselfde lot met die dood as die mees wrede kriminele en moordenaars of jy goed of sleg probeer lewe sou nie saak maak nie want almal eindig dieselfde sonder god sou alles toelaatbaar wees alhoewel daar baie booshede dinge al aangevang is deur mense wat sê hulle glo in god glo, is die wyd verspreide boosheid en wreedheid van sekulere regering selfs erger as dit wat in die naam van godsdiens gepleeg is die punt is 'n wêreld sonder god is 'n wêreld van hopeloosheid en mistroostigheid sonder god is hierdie wêreld gedoem om oorweldig er te word deur boosheid en die dood At die eerste is mense wat lewe sonder God. Hulle haat om wil, wil niks met hom te doen hê nie. Maar daar is nog 'n tipe persoon wat ook glo dat hulle sonder God kan klaarkom. En jy sê dat nooit van hierdie mense verwag het nie. Dis mense wat elke week kerk toe gaan en hulle self Christene noem. Dis mense wat glo dat God bestaan, maar hulle leef nie asof hulle dit glo nie. Hulle lewens is godsdienstig, ja, maar is nie gefokus op God nie as die een wat die beloon wat na nou hom soek nie hulle lewe letterlik sonder God terwyl hulle konstant omring is deur herinneringe aan sy bestaan op sy beste sal hulle God as 'n kruk inspaan tydens 'n krisis en dan gerieflik weer in die hoek skop as dit oor is hierdie mense mag dalk die perfekte teologie aanhang en kon selfs 'n klomp Bybelverse geheueer het hulle mag selfs dinge kan doen wat ek en jy nie kan doen nie maar God is nie in hulle lewens nie Matieus 7 stel dit so. Dan sal al hierdie skynheilige mense voor my kom staan en vir my sê: "Here en Meester, onthou uit dan nie watter groot dinge ons alles in U naam gedoen het nie. Ons het gepreek, duiwels het mense verdryf en allerlei na magtige dade gedoen." En weet julle wat ek dan sal antwoord? Ek sal dan vir hulle sê: "Ek ken julle van ginkant af nie. Julle spulsgte mense verdien die hel. Giet dadelik pad vir my." Hott het hulle nooit geken nie. Selfs al het hulle cool dinge aangevang in die naam van Jesus. Hulle het dit dalk in Jesus se naam gedoen, maar Jesus was nie in dit wat hulle gedoen het nie. Hulle geloof was die eie herhaling van godsdienstige resepies en self indrukwekkende in godsdienstige rituele. In die ou dae het jy dalk nog sterkies gekry in sonna skool of die kinderkrans as jy dit bywoon of vir elke vers wat jy gememoriseer het. Die kerkleiers het gehoop dat dit die kinders sou motiveer om die skrifte lees en dat dit 'n invloed op hulle sou hê. Maar vir baie kinders het dit net om die sterretjies gegaan. Net soos daar baie getroue kerkgangers wat maar net deur die uiterlike rituele gaan. Ons noem hulle spookasem Christene. Jy weet mos wat 'n spookasem is. Dis niks meer as net suiker en lug nie. Ja, sê jy dan dat ek het geproeer by 'n skou was ek geskok. Dit is so mooi gelyk en lekker gesmaak, maar die oomlik as jy byt daaraan, verdwyn dit. Dit smelt sommer weg. Daar is letterlik niks daarin nie. Dit was net leë kalorieë wat jou maag vol maak. En dis so spookasem geloof ook lyk. Dit lyk goed, dit smaak goed, maar wanneer jy 'n byt sou vat daaraan, is daar niks nie. Nou, hoe het so iets gebeur? Hoe's boek asem gelowiges se kom by 'n plek waar hulle net leë kalorieë geword het. Hoewel hulle het nooit geleer om vas te klou aan God nie. Hulle geloof het nooit regtig vir God nodig gehad nie. Maar volgens hulle denke kon hulle alles goed hanteer op hulle eie. Baie dankie. 'n Paar vertel hoe sy 4-jarige dogter een keer in sy kantoor ingekom het net toe hy besig was om meubles te skuif. Dit was groot en swaar en die dogtertjie wou help, so sy staan toe so tussen sy arms en druk met al haar krag. Sy stoe en in blaas en sukkel uh, met haar pa wat agter haar staan. Skielik stop sy, draai om en sê: "Pa, jy's in my pad, gaan staan aan die ander kant." Sy pa het uh, sy glimlig weggesteek en gedoen soos sy gevra het. Weer het sy gestoe en geblaas maar bes probeer om die tafel te skuif, maar hierdie keer wou die tafel nie 'n millimeter beweeg nie. Hoekom kon daardie dogtertjie nie die tafel beweeg nie? Want haar pa was nie meer agter haar om te help stoot nie. Totdat sy kom freuremaak met die gedagte dat die meubels nie sonder hom gaan beweeg nie, sou sy nie veel uitgerig kry nie. Dis wat Jesus kom sê het. Ek is die wingerdstok, julle die dolte. Sonder my kan julle niks doen nie. Dis eers as Jesus toegelaat word in jou lewe wat dinge in jou wêreld beweeg word. Die Bybel is vol van dieselfde gedagtes wat hierdie waarheid onderstreep. Ons kan nie dinge alleen doen nie. Filippense 4 sê ek is tot alles in staat deur hom wat my krag gee. Jesaja 40 sê selfs jong manne word moeg en raak afgemat. Selfs manne in hulle vleue struikel en val. Maar die wat op die Here vertrou kry nuwe krag. Hulle vlieg met arensvlerke, hulle hart loop en word nie moeg nie. Hulle loop en raak nie afgemat nie. Aspersjon was 'n baie bekende prediker uit die vorige eeu. Hy het eendag huis toe gery na 'n lang dag se werk en het moeg en deprees gevul. My genare is genoeg vir jou, het die vers skielik opgekom in sy gedagtes. Toe dwaal sy gedagtes tot hy 'n klein visie en 'n groter vuur gesien het. Die visie was bang en bekommerd dat hy te veel liters water per dag drink en het hy eendag die rivier sou leegdrink. Toe in sy geestesoog hoor hy die rivier sê: "Drink maar klein visie." Drink maar. My stroom is genoegsaam vir jou. Toedingsperdj in 'n klein muisie wat gewoon het in een van die groot opgaar skure wat Josef laat bou het in Egipte terwyl hy daar was. Die muis was bang dat deur elke dag van die graankorrels te eet, hy eendag alles sal opeet en doodgaan van die honger. Dis toe wat Josef daar verbykom en sê: "Toe maar klein muisie, my skuur is genoegsaam vir jou ook." Die punt is sonder God kan ons niks doen nie. Ons kan stewel en blaas en lawaai maak die hele dag lank, maar ons sal niks regkry sonder God nie. As ek egter staat maak op God se krag in plaas van my eie, deur te fokus op sy krag en vermoëns om vir my te sorg, dan kan ek 'n vol lewe leef met verwagting en krag. As Christene het ons die Heilige Gees in ons lewens. Ons moet so leef dat die wêreld rondom ons jaloers sal raak op wat hy vir ons gegee het. Bob the Builder is een van die karakters in kinderstories en het altyd die liedjie gesing: "Can he fix it? Yes, he can." Die gedagte was dat eintlik staat was om enige probleme reg te timmer met sy intelligensie, sy vaardige hande en sy gereedskapkis. Partykeer is ons geestelike lewe ook soos hy. Ons glo dat ons alles kan fiks, maar gereeld ontdek ons daar's party goed wat net God kan regmaak. Salmoes skryf: "As die Here die huis nie bou nie, Soek die wat daaraan bou te vergeef. Hoe lyk jou huis of bediening of kerk? Is jy desperaat besig om mond tot mond asemhaling toe te pas om met 'n later lief? As die Here dit nie bou nie, mors jy jou tyd. Kyk rond na waar die Here wel werk en sluit aan by hom. Maak seker jy is deel van 'n groeiende geloofsgemeenskap. Ja, jy kan deelneem aan 'n Bybelstudiogroep of groeigroep. Maar wees versigtig dat jy nie soos 'n amputeerde vinger raak wat nie meer deel is van die groter liggaam van Christus nie. Dis hoe baie kultusse ontstaan en hoe party mense verval in hipergeeslikheid waar hulle trots daarop is dat hulle darm beter is as die ander koeispil. Die wilwe teer op die swakkes wat van die kudde afgedwaal het. As jy dink dat jy te geestelik is om deel te wees van 'n kerk en ander gelowiges, is, is jy dalk swakker as wat jy dink. Nou, jy vriende wat afgedwaal het, om weer 'n slag saam met jou die gemeenskap van gelowiges te beleef. Die Here het jou uniek toegeris met gawes en talente om die liggaam van gelowiges mee op te bou. As jy nie deel is van die kerk nie, is daar mense wat sal uitmis op jou gawes. Die vroeë kerk in Handelinge het daagliks saamgekom en geëet en 'n lewens met mekaar gedeel. Miskien is dit tyd dat ons party van die dinge laat staan wat ons aandag so aftrek sodat ons meer betrokke kan raak by ander. Gebruik jou gawes. God het jou talente gegee om ander rondom jou mee te help. As God jou geplaas het tussen ander gelowiges, wil hy juis jou gawes gebruik om hulle mee te seën. Hy is die een wat sy kerk bou en hy wil graag vir jou inspaan. Die dogtertjie vra eendag haar pa: "Pa, waar kom mense vandaan?" Haar pa antwoord: "Wel, God het vir Adam en Eva gemaak en hulle het kinders gehad. Ons is almal afstammelinge van Adam en Eva." Die volgende dag vra die dogtertjie haar ma dieselfde vraag. Haar ma antwoord: "Wel, baie jare gelede was daar net ape. Die mense het deur evolusie ontwikkel van uit daardie ape tot wat hulle vandag is." Verward gaan die dogtertjie terug na haar pa en vertel hom wat haar ma gesê het. Ek is verwar, Pa, sê hy, watter storie is waar? 'n Paar glimlag en sê: "O, oh, dis baie eenvoudig, my kind. Ek het jou vertel van my deel van die familie en jou ma het jou vertel van haar deel van die familie. As jy 'n sterker, gesonder familie wil hê, moet die Here jou huis bou. Sonder God is dit nie moontlik om te werk nie. As jy sou kies om uh, die Here uit jou lewe te hou, sal alles wat jy aanpak te vergees wees." Salmoo gebruik twee parallelle beelde. Die bou van 'n huis en die bewaking van 'n stad. Hierdie Psalm leer vir ons dat ons kan rus in God se seën, want alles wat ons nodig het kom van Hom af. Salmoo sê basies dat jy niks moet begin sonder God nie. Of jy nou wil begin met 'n nuwe skool of projek of werk of verhouding, moenie dit doen sonder God nie. Maak seker dat jy dit aan die Here wy reg van die begin af want as God nie daarin is nie, gaan God se seën ook nie daarin wees nie. God sal jou planne in frustrasie laat verander. Jy kan dus verniet bou, maar jy kan ook verniet wag staan. As die Here nie oor die stad waghou nie, is die wagte se bydrae hopeloos. Dit het te doen met iets wat jy al klaar gebou het, wat opgepas moet word of in stand gehou moet word. As jy die Here se seën en voorsiening wil sien uh, in jou werk, Moet jy moet kan nie in die begin by God nie, maar jy moet ook aangaan met God. Die groot muur van China is gebou om China te beskerm teen invalle van van buite. Die muur is meer as 6000 km lank en meer as 7 meter hoog. Dis party plekke so wyd as 15 meter. Dit is omtrent so sterk en veilig soos kan kom, maar tog het die Mongole China aangeval. Hoe het hulle dit reg gekry? Hulle het nie deur die mure gebreek nie. Mennery wagte omgekoop om die hekke oop te maak. Jy mag dalk dink dat jy onoorwinnelik is dat niks kan verkeerd loop met jou projek nie. Dat al jou opsies goed deurgedink is. Ja, dit is goed om vooruit te beplan en voorsiening te maak, maar dit maak nie saak hoeveel wagte jy het, hoeveel aandele jy gekoop het nie. As jy God uit die prentjie laat, is alles te vergeefs. Verwag jy dat die werk van jou hande moet slaag wens jou harde werk of weens God se bydra? Sonder my kan jy niks doen nie, het Jesus gesê. Maar moet ook nie verwag dat God al die werk vir jou moet doen nie. Nooi God in jou werk of projek of planne of familie in en vra sy seën. Gee vir hom die stuur daarvan en luister na sy leiding. Miskien moet ons meer gereeld die gebed van Moses bid. Daar op Psalm 90 skryf Moses: Laat ons die goedheid van die Here ons God belewe. Hou die werk van ons hande in stand. Ja, die werk van ons hande hou dit in stand. God wil hê jy moet seën en vervulling beleef in jou arbeid. Maar dit sal net gebeur as jy vir hom in die sentrum van jou lewe hou. Wat ook al jy doen, waar jy ook al heen gaan, of jy nou 'n huis bou of 'n stad wat klaar gebou is, uh, dit bewaak Sit vir God in die middelpunt en jy sal vervulling daarin vind. Look at your problems in the light of God's power instead of looking at God in the shadow of your problems. Wy alles wat jy mee begin aan die Here toe. Gee beheer oor aan die Here in alles. Erken dat alles wat jy het van God afkom. Vertrou vir God om al jou behoeftes te ontmoet. Dis wat met bankster gebeur het. Die Heilige Gees het 'n transformasie in die gang gesit wat mense se lewens radikaal omgekeer het. Die Here se kerk daar gestig en uitgebou en vandag sien ons steeds die vrugte daarvan. Nog steeds is die Here besig om sy kerk te bou en geen omstandighede soos COVID of die teenstand van oppositie kan dit stop sit nie. Jy is deel van hierdie liggaam van Christus. Jy is deel van sy kerk, deel van sy bouwerk. Elkeen in die liggaam van Christus het elke ander deel nodig. Ons het mekaar nodig, ons het jou nodig. Ons word geseën deur jou gawes en talente en jy deur ons. In. Maak gereeld seker of die Here nog deel is van dit wat jy aanbou. Of dit in jou familie is, of jou beroep, of jou toekoms, of jou studies, of jou stokperdjies, jou aftrede of jou geestelike lewe. Nooi hom daagliks in jou beplanning in en luister fyn na sy instruksies. Hy is die een wat graag vir jou wil opbou om al meer so sy seun Jesus te wees. Here, U ken my. Mag ek soos klei in U hande wees wat gevorm word deur U as die groot pottebakker. Ek wil nie my lewe net vir myself leef nie, maar ek wil toelaat dat U my lewe beheer en vorm sodat ek al meer soos Jesus kan word. Mag u my geestelike lewe bou. Mag u my volmaak met dit wat u eintlik 'n gedagte het. Help my dat ek nie my lewe mors op nuttelose dinge nie, maar mag ek my lewe heeltyd bou saam met u as die sentrum van alles. Amen.